Julle opgewonde vir die woord? Ek kom tot bekering in 1998 in die AGS Kerk in Beaufort West. En 'n bietjie meer as 'n jaar bekeer, kom slaan die vyand my voete reg onder my uit. En 5 jaar later kom die Here, want hy is so getrou soos dit wat hy is, 5 jaar later kom hy en hy kon tel my weer op 'n wonderbaarlike manier. En ek skakel hier by hierdie gemeente in 2004, dis is nog hier in Adderleystraat. Ek doen jeugkampe, ek is by alles betrokke, ek is 'n aanbiddingsleier, maar my lewe val uit mekaar uit. Finansieel gaan dit met ons goor, soveel so dat ek soggens in die wingerde instap en sê, Here, hoe gaan ek vir my kinders? Wat gee ek vir hulle om te eet vanaand? Ons bly buite op 'n plaas en is baie wat hier sit vanoggend wat kan getuig 9 maande sonder krag. 5 kids op skool. Jy het jy in die winter koud gestort en breinvries gekry. My huwelik val uit mekaar uit en ek vang die grootste klomp twak aan wat jy aan kan dink. Maar ek is 'n kind van God. Reborn. Spirit-filled, tongue-speaking. En dalk sit hier iemand vanoggend wat kan resonate met dit, wat kan sê, ja nee, Blikkie, ek hoor precies wat jy sê, ek verstaan het ook nie. Ek verstaan het nie. Ek is ook een kind van die Here, maar niks werk vir my reg uit nie. Dit voel net asof alles skeef loop. Moet nie een fout maak nie, alles waardeur ek gegaan het, is ek die Here verskriklik dankbaar vandag, dat ek hierdeur is. Iemand anders het ander dag vir my gesê, jy hoef nie te gaan swat om 'n pastoor te wees, doen sommer net die lewe, die universiteit van die lewe. En dit het my voorberei vir 'n time such as this. Dat is een rede hoekom God die ou deur sekere goed vat. Amen. So, die Here roep my vir ministry in 2005, toe bly ek hier buite op skerp en jubel op 'n plaas, een oggend 5:00 vroeg, gaan nie in diepte en detail op ingaan nie, maar ek vee my af van hom. Want die lewe is lekker, ek wil doen wat ek wil doen. Ek wil nog net vanoggend vir jou sê op dit, delayed obedience is disobedience. Amen. So in December 2016 kom die Here aan, een aand, terwyl ek in Roos van Gansbaai af terugkom, ry ek, jou karretjie, Roos is gewoonlik, as ek sien na koppie maak so, dan weet ek, nee, daar slaap sy. En die Here praat met my, en die Here sê vir my, gaan jou besigheid toemaak. Ek het op daardie stadium met ek handyman besigheid gehad, ek het nie te sleg gedoen nie, en die Here sê vir my, ek maak jou besigheid toe, ek sê, Here, maar hoe moet ek survive? Hoe gaan ons hierdie journey vorentoe journey? En die Here herinner my aan daardie oggend op die plaas. En hy sê van my, maar ek het jou geroep vir die bediening. Jy is nou lank genoeg disobedient. Daardie Januarie maand teel ek een kombuis. Rondom my staan die handyman besighede op die een na die ander en almal doen goed. Almal het werk, maar ek kry nie werk nie. Ek sê, okay, Here, dan moet ek nou, ek moet seker nou maar luister. Ek sê, okay, Here, wat wil jy met ek doen? En ek ervaar net, hoe die Here vir my sê, sit my eerste, en begin het doen, wat ek vir jou vraag. Eenvoudig. En ek sien, hoe Abraham oppak, en die volgende oggend vroeg wegtrek, en hy weet nie eers waarheen toe hy op pad is. Maar ek doen wat die Here sê. En na 18 jaar van kind van God wees, begin ek net dit doen. En my lewe begin in plek val. En goed begin net reg uitwerk. En vandag is dit my ministerie. Johannes sê, ou wat diep delf en al hy skatte goed gaan uithaal. Ek sê, ou wat inhak en sê, dis hoe ons het doen. Dis hoe ons het doen. David sê in Psalm 119 vers 112, en daar is die drie skrifte, was een van die eerste boodskappe wat die Here met my gedeel het, maar gaan nie daarop ingaan vanoggend nie. 119 vers 112 sê, Here, ek neig my hart om u insettinge te betrag.
Hy sê, Here, ek span my in, dis wat dit beteken, ek span my in om dit wat u vir my sê in die woord, om net dit te doen. Nou as jy die woordjie Google, betrag gaan Google, dan sê Google daar, dit beteken om iets te oordink, met ander woorde, om het waar te neem, om dit te oordink en dit te oorweeg, en dan sê een ander site wat ek gaan kyk het, dan sê die tweede doel van die woord betrag is, om het in werking te sit. So, het Jaapie, ons lees nie die woord van die Here nie, jy het dit nou al baie keer in jou leven gehoor, ons moet reageer op dit wat God vir ons sê, amen, ons moet het toepas, ons is gered, ons gaan hemel toe, no doubt about it, maar ek en jy het nog een leven hier op aarde, en gehoorzaamheid aan God is een manier, hoe ons hierdie leven hier op aarde kan navigeer, jy sit dat, elke sondag sit jy tussen mense, nie dankie jy doen, jy sit elke sondag hier tussen mense wat mooi lyk, en het lyk of het goed gaan, en of alles achter mekaar is, maar het is hier, en dank is het jy volgend, die mense rondom ons lyk uitgesort, alles, dis alles behalwe, ons moet verstaan dat, daar is geestelike wette, koninkryksbeginsels, wat geloof laat werk, wat die koninkryk van God in ons levens laat werk. Amen. En as jy volgende die sint, en jy sê die regte goed, en jy doen die regte goed, en het werk net eenvoudig nie vir jou nie, dan is het nie die beginsels wat jou faal nie. Wil jy met mooi woord, dis nie die beginsels wat jou faal nie. Op een manier is het ons wat faal, of in die manier hoe ons submit, of om te doen of om saam te werk, ons faal om te doen en saam te werk, met dit wat God vir ons sê, in sy woord. Dus kan ek een amen kry, dus doe het stil. En dan denk meeste mense, en ek hoor het baie, maar waar is Godse liefde dan vir my? As hierdie goed nie vir my werk, Heere, is hier dan nie lief vir my nie? Very much, my vriend, God is ongelooflik lief vir jou. Christene vandag is wedergebore, ons ken die Here, maar ons is ignorant as het kom by die woord van God. Ons is meer ingeplak by die wêreld vandag as ooit tevore in geskiedenis. Dit stroom deur sosiale media platforms en ons betaal daarvoor. Groot geld. We pay for it. En dan verstaan ons nie, hoekom dinge nie reg werk nie. Garbage in, garbage out. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. Ongeloof kom deur enige iets anders wat ons hoor, en waarmee jou saamstem. Wat teenstrijdig is met die woord van God. Is eenvoudig. Daar is net sekere goed in die woord van God, wat ons moet toepas. Sekere beginsels wat onderhou moet word, as ons wil hê die koninkryk van God in ons levens moet werk. En as ons ons geloof wil laat werk, tydens ons tyd hier op aarde. So in Markus 5, en dis die story wat ek met jou wil deel volgende, jy kan blaai daar na Markus 5 toe, en dis die story oor die vrou wat aan bloedvloeiing ly, en Markus 5 kry is 4 of 5 sulke beginsels wat ek met jou gaan deel volgende, net so vlugtig, maar aan die woord van God, en die hele woord van God, is al baie sulke beginsels. Ek ken nie allemaal van hulle nie. En daarom snork ek nog baie op in sekere areas in my leven. Maar kom ons maak een begin. Kom ons maak een begin. Kom ons staan vandag en ons sê, Yes Lord, ek maak een begin. En dis al wat ek begin het doen het in 2017. Ek het begin doen wat die woord van God vir my sê. En hoe meer ek dit begin doen het, wat God vir my sê, hoe meer het goed beginne werk. En ek weet verseker, soos wat ek hier staan vanoggend, ek het nog lankie arriveer hier. Nog lankie. Maar ek is verseker op die regte pad. Ek is ook hier vandag waar ek is, omdat ek so oulik is hier. Dit is absoluut God se genade. Amen. God's grace.
So Markus 5 vers 25 tot 34, en dan skryf die story, en het sê daar, en een sekere vrou wat 12 jaar lang aan bloedvloeiing gelei het of gehad het, en veel onder baie geneesheere gelei en al haar besittings uitgegeet sonder om enige baat te vind, maar eerder erger geword het, het van Jesus gehoor. Dis die begin van vers 27. Het van Jesus gehoor. Hier's beginsel nommer 1. Ons moet by die Here hoor. Ons moet by die Here hoor. Sy het gehoor. Romeine 10 vers 17 sê die geloof is dus uit gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Jy sien, allemaal van ons word een mate van geloof gegee wanneer ons tot bekering kom. Maar om daar die geloof te laat groei, moet ons ons gedagtes vernieuwe. Amen. Maar ons spandeer meer tyd in wereldsysteme en deur verkeerde dinge te bedink, as wat ons doen in die woord van God. Die gemiddelde persoon spandeer 4-5 ure op een dag voor die televisie. Man, nou wil ek eers praat van Facebook en YouTube en TikTok. Kom ons sit daai ure alles by mekaar. Hier jy 6-7 uur wat jy kan gebruik om jou gedagtes te vernieuwe as jy so wou. En dan is mense se verskoning, ek het net hierdie tyd nie. I just don't have the time. Maar ons het die tyd. Ek en jy moet net begin prioritiseer. Amen. Iemand het haar vertel en sy het gehoor van Jesus. Ons gaan moet hoor van God. Wat is dit, wat Vader vir my en jou wil sê? Here, hier is ek, wat wil hy vir my sê? Maar ons kan nie van hom hoor, as ons die tyd in die woord van God spandeer nie. Vers 27, gaan ek aan, daar so net sê, sy het van Jesus gehoor en onder die skare van achter af ingekom. Hoor gegoe mooi, ek wil jy met hierdie ding soos wat ons het lees, oor, dink het net gegoe baie mooi. Die tweede beginsel is, sy het gereageer. Sy het gehoor van Jesus en toe sy gereageer. En baie van ons stop hier. Ons hoor van hom en dan staan ons net daar. Ons beweeg hier. Hoekom hak ons daar vas? Let's move, kom ons beweeg. Jakobus 2 vers 20 sê, geloof sonder woorde is dood. Jaapie, ek en jy hoor net die woorde, ons moet daarop reageer. Hou op bang wees oor wat mense gaan sê as jy reageer. Want dit is die grootste vrees onder kinders van die Here vandag. Ons is te bang om te reageer, want ons is bang oor wat my buurman gaan sê, of wat die ou wat saam met wie ek werk gaan sê, of wat ook al, wie ever ook al rondom jou is. Ons is bang. Jy kan nie, ja, nee, jy kan in die bed lê, jy kan in die bed lê en kliphard bid, en sê in die naam van Jesus is ek genees, maar as jy siek bly, en jy klink siek, jy praat soos iemand wat siek is, jy lê net daar op jou bed, en mama moet kom en sê, met jou voetjies insmeer, as jou geloof dood. Amen. Ek sien David se vrou lees haar kop so. Hoor jy, daar is een balans in die goed, net, jy haal jou bril af, en jy gooi dit weg, en vertrou die Here, die jou oog genees het, en jy rij uit, en jy maak een ongeluk, en iemand anders sterf jy. Amen. Daar is een balans, maar ons moet iets beginnen doen. Hierdie vrou het opgetree. Imagine, sy het net daar by die huis gesit en net gebid en gesê, ach, as ek maar net vir die Here, by die Here kon uitkom. Onthou, sy was onrein. Sy mag nie tussen mense gekom het nie. Sy het gehoor en sy het reageer. En dan sê die skrif verder, sy het van Jesus gehoor onder die skare van agteraf deurgekom, achter die skare deurgekom en aan sy kleed geraak. Picture yourself net gegaan. Hier kom Jesus en al sy disciples, hier's hordes, hordes mense rondom hom, allemaal stamp en stoot en raak in hom, allemaal. Hoe kom jy van achteraf net in en jy kom raak aan Jesus' zoon? Dink gauw bietjie daaroor. En hier is nog een koninkryksbeginsel en dit word hier vermeld, maar ek is baie oortuig daarvan. Hier is een belangrike ene. Sien, Jesus loop hier deur die straat, is al hierdie macht om mense om, allemaal vat in hom, maar net toe sy aan hom raak, toe vloei sy krag. Net toe sy aan hom raak, toe vloei sy krag.
Jesus loop deur die strate en al wat de mense stamp en stoot in hom. Hoekom? Hoekom? Want die andere mense het nie die beginsels in plek gesit nie. Jy sien, een voël kan op het draad sit, een kragdraad, en een jockey. Hoekom hy? Want hy is geërf hy. Maar gaan jy gevat aan die draad? Hy gaf jou shock, papa. En is niks persoonlik hier. Dit is net die beginsels van die elektriciteit. Hierdie vrou was desperaat. Sy was adamant. Sy was toegewyd. Toegewyd. Sy was onrein en as sy hier in die skade sou kom indruk, dan kan hulle haar doodstenig. Hulle kan haar met klippe doodgooi. Jy gaan nie sommer net hier die skare stap en net gaan raak aan Jesus se soem, as jy manier het. Ek sê vir jou, daai vrou het op haar knieën gekruip tussen die skare se voete deur. Daai vrou het ten toe aan op haar maag gesuil tussen die mense deur om net aan Jesus se soem te raak. Sy was adamant. Sy was toegewyd. Sy het gehoor, sy het reageer en sy was oorgehaal man. Sy was committed. Hoe committed is jy? Onthou nie die skrif in jou gedagte, there is therefore no condemnation for those who are in Christ. As jy gekrap in jou siel voel vanoggend, dis nie condemnation nie, skuldgevoel kom nie van die Here af, het kom van die vyand af. Dis Jesus, Heilige Gees, wat net so 'n bietjie in jou siel kom krap. Sy het gehoor, sy het reageer, sy was toegewyd. Sy kon op haar bed geleed en gebid het, gesê het, ach, as ek maar net aan die Here kon raak, dan weet ek sou gesond word, en net daar bly leed. Jy sien, ek en jy moet op 'n punt kom, waar ons siek en sat is, vir siek en sat wees. Amen. Waar die woede so in ons opwel, oor ons situasie waar ons is. Dit is goed om kwaad te raak. Om kwaad te raak is nie een slechte gewoonte, dit moet net nie gerig wees op mense nie. Amen. Maar as het gerig is op iets soos armoede, of op siekte, of op een ondraaglike situasie by die werk, of op jou huwelik, dan moet ons beginne kwaad raak. Ons moet een bietjie adamant beginne raak. Efesiërs 4 vers 26 sê, word toornig, maar moet nie sondig hê. Ons moet die situasie waar ons is, net genoeg beginne haat. Ek laf slapchips. Ek laf slapchips, maar ek haat wat het aan my doen. Jy sien, maar voor ek dit wat het aan my doen, genoeg gaan haat, of dit meer gaan haat as wat ek het love nie, gaan niks gebeur nie, niks gaan verander nie. Ek haat het om laat te wees. Maar voor ek laat wees, meer begin haat, as wat ek lief is om die snoesbad in te druk nie, gaan ek laat bly. Amen. Ons moet beginne haat wat sleg is. Romeine 12 vers 9 sê, laat die liefde ongeveins wees. Verafskie wat sleg is. God het my en jou die vermoë gegee om kwaad te word. Een gesonde woede, sodat ons nie net siekte of armoede of wat het ook al is, hoef te aanvaar. Ons hoef nie. Kinders van die Here in vandagse tyd het hopeloos te passief geraak. Hopeloos. Ons laaikie wat in die land aangaan nie, maar ach, ek gaan maar saam met die vloei van dinge. Raak een slag kwaad. Het sê so, sy het sy kleed aangeraak, want sy het vir haarself gesê, as ek maar sy klere kan aanraak, dan sal ek gesond word. Ja, hier is een belangrike koninkryksbeginsel. Spreuke 18 vers 21 sê, dood en lewe is in die mag van die tong, en elke een wat het gebruik, sal die vrug daarvan eet. Hoor jy wat ek vir jou sê volgend? Elke een wat het gebruik, of jy nou dood spreek, of jy leven spreek, jy gaan die vrugte eet. So, sy het gehoor, sy het reageer, sy was toegewyd, en toe het sy leven gespreek. Sy het leven gespreek. Ons woorde is kragtig. Jy sien, ons spreek elke dag ons leven, of ons spreek dood. Elke dag. God het alles in existence ingespreek. Hoor gou mooi. En toe skaap hy ons na sy beeld.
En dis hoekom hierdie skrif so belangrik is, want jy sien, God het ons die vermoë gegee om precies dieselfde te doen, om lewe te spreek, of om dood te spreek. En is verseker die selektief, hoor, ek gaan nou lewe spreek, of ek gaan nou, nee, dit werk nie so nie. Elke woord wat by jou mond uitkom is of lewe, of dis dood. Watch wat jy sê. Amen. Watch wat jy sê, en ek weet, jy het al hierdie goed al gehoor. Maar kom ons vat het net volgend. Kom ons vat het net. Elke program waarna jy kyk, elke nuusberig wat jy lees, elke woord waarvoor jy jou ore uitleen, is of lewe, of dis dood. Jy kan ook nou sê, maar ek is nou mos 'n volwasse Christen, man. Ek kan onderskei. Ek kan onderskei. 1 Korintiërs 15:33 sê, moet julle nie langer laat mislei nie. Slegte geselskap bederf goeie sedes. Ja, kanker is in my familie, so dis geneties. Ek het dit al gesê. Ons kanker in my familie, my pa is dood aan kanker, my ma is dood aan kanker. So die kans dat ek het gaan kry is baie goed. Nee, dit is nie. Dit is nie. Waarom spreek ons dit so makkelijk? Ja, maar dis feite. En die dokter sê so. No, it's not. Jesus praat met die vyeboom en 24 uur later toe hulle verbykom, toe is die vyeboom dood. En as ons nou hierdie story lees, dan kan jy nie lekker die emosie achter die woorde achterkom nie. En ek is seker van, toe die disciples het sien, het was iets soos, hey, Jesus, kijk die boom het waarmee jy gepraat het, kijk hoe lyk jy nou. Ja, was die story. Wow, Here, check die bykie die boom. Jy dit met hom gepraat. Yes, so. En Jesus sê vir hulle, glo in God. Nee. Sê, glo in God. Wat gaan aan my julle? Glo in God. Gaan wonder hulle, mens noem julle disciples hier. Ek bedoel, hulle sien dooies lewe, hulle sien hom op water loop, en is geskok oor 'n vyeboom. Jesus sê vir hulle, julle moet geloof hê in God. Kom ons glo 'n bietjie in God se vermoëns. Amen. Markus 11:23 sê, want voorwaar, oh, spit jou ore. Want voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry, net wat hy sê. Hoor gou mooi, jy sal kry wat jy sê. Het gaan alles oor wat jy sê. Nie wat iemand anders te sê nie, wat jy sê. Amen. Nou jylle begin nou saamgesels. Help my gou om hierdie boodskap lekker deur te werk. My sien, hier is die probleem. Ons sê so makkelijk, dit is eenvoudige goedjes, ons sê so makkelijk, hoor jy, ek sien jou sê weer, maar jy gaan sê weer eers uit jou huis uit. Ons gee so makkelijk ons woord, en dan breek ons het, sommer net. En so leer ons harte, dat ons glo selfie wat ons sê nie. Jy gee jou woord en dan breek jy dit en so leer jy jou hart. Jy glo nie, eers self, jy doen dit net nie. Hoe wil jy met jou berg praat, as jou hart verskil met dit wat jy sê? Amen. Ons sê makkelijk, ek sal vir jou bid. Dink 'n bietjie hoe baie doen dit. Iemand kom by jou en sê, hoor, ek sit met die probleem, sê ek sal bid vir jou. En dan bid jy nie vir die persoon nie. Ons sê so makkelijk, ek sal vir jou bid, jy bid nooit, jy mislei jou eie hart. Ons doen nie eers wat ons sê ons gaan doen nie. Hoe wil ons doen wat die Here sê ons moet doen? Amen. En ek weet ek is 'n bietjie kras op jou vanoggend. Maar kom ons dink net 'n bietjie hieroor. Moenie goed net sê omdat sê is jy. Ek bedoel, vroukie by jou kom en sy sê, "Liefie, laat jy die rokkie my vet lyk." Dis ek kom ons sê jokkie. Sê, "Baby, kyk hierdie skoene. Waar het jy dit gekry?" Ek sal vraag eerder ontduik. Doen wat jy sê, jy gaan doen.
Want dit wat jy spreek is belangrik. En ek en jy moet beginnen glo dat dit wat ons spreek, dat het so sal wees. Amen. Jy vraag op een tyd keer iemand, hey, hoe gaan het? Yes, dan maak hy ou die sluise van die hemel oop. Wel, as jy my volgende keer sien, jy kry my nie mol, dan duik jy sommer jy budget in. Maar hoor gou jy, ons is so makkelijk om te release by ander ou, en te sê, ja, maar ek sikkel met dit, en ek sikkel met dit. Hierdie skrif sê uitdrukkelijk, en elkeen wat vir hierdie berg sê, hoor gou mooi, en hier is nog een beginsel. Jesus sê, praat met jou berg. Praat met jou berg. Hoekom praat ek en jy met hom oor ons berg? Maar hy sê, ons moet praat met ons berg. Yes! Ja, vader, ek het hierdie probleem, en die dokter sê dit, en my bestuurder sê dit, en my huweliksmaat doen dit, en Jesus sê, dis jou berg. Praat met jou berg. Praat met jou berg. Hy het alles wat jy nodig het al reeds in jou gesit. En jy kan nou self jou probleem tackle op jou eie. En jy kan het self aanspreek. Ek bedoel, God kan nie teruggaan op sy woord. Hy sê, elkeen wat met hierdie berg, vir hierdie berg sê, vir jou berg, jy en ek moet nou ons woorde gebruik en praat met ons berg. En ek bedoel nie nou iets soos, Here, U word nou nie verheerlik deur dit wat nou met my aan die gang is, of wat met my gebeur hier, but God, by your stripes, Lord, I was healed and I declare that I'm healed in the name of Jesus. Klink goed, nie? Maar jy praat nog steeds met hom. Jesus sê, praat met jou berg. Is jou verantwoordelikheid. Neem op jou autoriteit en praat met jou probleem. Spreek het aan. Hierdie vrou sê, as ek net aan sy soem kan raak, dan sal ek gesond word. Wat jy ook al spreek, sal jy kry. Kom aan. Kom ons hou op sê wat ons het, en kom ons kry 'n bietjie wat ons sê. Amen. Gebruik jou woorde en skep dit wat jy wil hê. Daar is skepingskrag in jou woorde. Jy kan genesing spreek. Jy kan finansies spreek. Nou sal baie mense sê, oh, kies jy, jy gaan nou vir God voorskryf om dit vir jou te gee. Nee, my vriend. Jy kan nie, want God het dit klaar vir jou gegee. Alles wat ek en jy nodig het, het hy klaar vir ons gegee. We just need to speak it into existence. Jy maak God enige iets doen nie. Ek en jy moet nie vir God wag om iets vir ons te doen nie. Want hy het al reeds vir my en jou gedoen en dit voorsien. Amen. Hy wag vir my en jou om op te staan en saam te stem met dit wat hy al reeds vir ons voorsien het. Amen. Ons moet die woord hoor. Ons moet daarop reageer. Ons moet so committed raak dat ons die nee vir 'n antwoord vat hê. Ons vat dit net hê. Hierdie vrou het nie eers met Jesus gepraat hê. Dink 'n bietjie daaroor. Sy het eers met die Here gepraat hê. Toe sy hierdie principles toepas en aan sy kleed raak, toe vloei die krag van God. Hou op wag vir God om dinge vir jou te doen. God wag vir jou om jou gedagtes te vernuwe en die koninkryksbeginsels soos hierdie in plek te sit. Amen. Amen.